Hartlike goeiemiddag aan ieder en elkeen ook so by ons Bybelstudie geleentheid waar ons meer in fokus op die persoon, wie was die Here Jesus. Ek gaan ons vandag ook 'n baie interessante gedagte saam met mekaar kan deel uit die woord van die Here. Maar voordat ons begin, kom ons bid eers saam. Ons Hemelse Vader, Here, baie dankie vir geleenthede soos die. Here, al is dit so oor die tegnologie, kan ons nog steeds uit die woord van die Here put, kan ons nog steeds meer en meer van die Here leer, en is dit ons doel, ook so met hierdie geleentheid, om meer kennis te maak met ons Verlosser, meer kennis te maak van ons Heiland. En Here, kom vra ons dan ook so om die woord van die Here vir ons oop te kom breek. Ons kom vra Here om hierdie waarhede in ons harte te kom vasmaak. Here, dat ons ook daardeur meer en meer nader aan die Here Jesus sal beweeg en ook so sy beeld sal uitleef. Here, kom breek die skrif vir ons oop en kom deel ook met ons dit wat U vir ons in gedagte het. Amen. Geliefdes, ek gaan volhou by my skriflesing regdeur hierdie gedeelte, juis om die essensie te beklemtoon. Ons lees weer uit Matteus hoofstuk 16 vanaf vers 13. En toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disippels en sê: "Wie sê die mense dat ek die seun van die mens is?" En hulle antwoord: "Sommige Johannes die Doper en sommige Elia en ander Jeremia of een van die profete." Hy sê vir hulle: "Maar julle, wie sê julle is ek?" En Simon Petrus antwoord en sê: "U is die Christus, die Seun van die lewende God." Toe antwoord Jesus en sê vir hom: "Salig is jy, Simon Bar-Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemele is." En geliefdes, ek wil weer eens klem lê op daardie gedagte waar die Here Jesus vra: "Wie maar julle, wie sê julle is ek? Wie sê julle is ek?" En rondom dit alles wil ek graag vandag so bietjie met u gesels oor die gedagte van die inkarnasie van die Here Jesus, die vleeswording van die Here Jesus hier op aarde. Want selfs aangaande dit is daar talle en so baie opinies en mensgemaakte idees oor die inkarnasie, die vleeswording van die Here Jesus Christus. En na mate dit, as mens dit nie reg verstaan nie, dan beteken daar die vraag wat die Here Jesus vir Petrus gevra het: "Wie sê julle is ek?" Dit beteken baie. Want as 'n mens dit nie reg kan antwoord nie, of as mens nie die totale begrip daarvan het nie, wat kan mens dan antwoord? Hoe kan mens tot die regte gevolgtrekking kom wanneer die Here Jesus ons daardie vraag vra? Want die inkarnasie, die vleeswording van die Here Jesus is 'n baie, baie diep en wye onderwerp. Baie meen dat die Here Jesus nie God was terwyl hy hier op aarde was nie. Baie twyfel in die maagdelike geboorte van die Here Jesus, hoe dit geskied het, hoe dit plaasgevind het, alhoewel die woord vir ons baie duidelikheid daarom gee. Maar ek wil 'n stelling maak en ek wil graag hê dat u baie mooi moet oplet na die stelling wat ek wil maak of gaan maak. Wat ons heel eerste moet begryp is die feit dat dit is nie die drie enige God wat die menslike natuur aangeneem het. Hoor mooi wat sê ek. Die drie eenheid van God het nie die menslike natuur aangeneem nie. Dit was alleenlik die tweede persoon in die drie eenheid van God. Dit wil sê, dit was alleenlik die Here Jesus wat as persoon die menslike natuur hier op aarde kom aanneem het.
En dit is ook so dat die drie eenheid van God 'n deel gehad het in die inkarnasie, die vleeswording van die Here Jesus. Die drie eenheid was al drie betrokke en bedrywig by die vleeswording van die Here Jesus. Hoe kan ek dit sê? Matteus 1 vers 20 sê, maar terwyl hy dit in gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van Dawid, wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees. Daar sien ons die werk van die Heilige Gees met die vleeswording, die inkarnasie van die Here Jesus hier op aarde. Dan lees ons ook in Handelinge 2 vers 30, omdat hy dan 'n profeet was en geweet het dat God vir hom met 'n eed gesweer het dat hy uit die vrug van sy lendene wat die vlees betref die Christus sou verwek om op sy troon te sit. Daarin sien ons die werk van God die Vader. En wat ons baie duidelik ook moet verstaan van die vleeswording van die Here Jesus, is dat dit nie was waar sy ontstaan begin het nie. Die Here Jesus het nie sy ontstaan ontvang toe hy hier op aarde gebore was nie. Johannes 1 vers 1 maak dit vir ons baie duidelik. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Daar word gepraat van twee verskillende persone. Johannes 1 vers 14 sê, en die woord het vlees geword, en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en vol van waarheid. Net soos wat God die Vader van ewigheid af bestaan, net so bestaan Jesus ook van ewigheid af. En daar is nie 'n begin en 'n einde aan die bestaan van God die Vader of van die Here Jesus Christus. Geliefdes, wat 'n gedagte is dit nie om te bedink nie. Weet dat God en Jesus en die Heilige Gees in die drie eenheid van ewigheid af bestaan. Voordat enige iets ooit was, was God die Vader, die Here Jesus Christus en ook so die Heilige Gees daar. Hoor self wat sê die Here Jesus in Johannes 8 vers 58. Hy sê, Jesus sê vir hulle, verwaar, ek sê vir julle, voordat Abraham was, is ek. Hulle het toe klippe opgetel om hom te stenig, maar Jesus het stilletjies uit die tempel gegaan en tussen hulle deurgeloop en so het hy vertrek. Nou geliefdes, ons weet dat Abraham een van die eerste persone in die geskiedenis was. Die Here Jesus sê self dat voordat Abraham hier op aarde was, was hy. Voor Abraham het die Here Jesus self bestaan. En selfs die mense van daardie tyd kon dit nie verstaan nie. Hulle menslike opinies en gedagtes kon dit nie begryp nie. En dus wou hulle self stene optel om die Here Jesus te stenig. Die Here Jesus gaan verder in Johannes 17 vers 5 en hy sê, en nou, Vader, verheerlik my by u self met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. Die Here Jesus sê hierso dat voordat die wêreld was, was hy. Dis 'n gedagte wat die mens nie kan begryp nie. Ons brein is te klein om die totaliteit van die Here Jesus se vleeswording, sy inkarnasie hier op aarde te begryp. Veral in die feit dat hy voor dit alles was hy al reeds. Die Here Jesus was voor die wêreld. Hy verklaar dit. Die skrif verklaar dit. God die Vader verklaar dit. Voor enige iets wat ons vandag ken, was Jesus klaar daar. Maar nou kan ons onsself afvra, hoekom het Jesus mens geword? Veral as ons die gedagte lees wat Paulus vir ons opgeskryf het in Filippense 2 vers 6,
waar hy sê, hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk te word. Jy sien, die feit staan eenvoudig wanneer ons daardie vraag vra. Die Here, God die Vader, God in drie eenheid, het die mens geskape na sy beeld. 'N Beeld wat skoon was. 'N Beeld wat rein was. 'N Beeld sonder enige ongeregtigheid. Maar die mens was ongehoorsaam. Die mens het gekies om aan die Here ongehoorsaam te wees. Maar selfs dit het die Here nie ontkant gevang. Die sondeval van die mens wat die aarde en die mens deurdring het, was nie vir die Here 'n verrassing. Die Here kon dit alles gekeer het, maar dit was nie sy wil vir die mens nie. Die Here wou gehad het dat die mens hom uit 'n vrye keuse sou dien. Die Here wou gehad het dat die mens in 'n vrye keuse aan hom gehoorsaam sou wees. Die Here het dus 'n keuse gestel tussen hom en die ongeregtigheid. En so het die Here geweet dat sou dit gebeur, moes die Here vir sou die Here vir die mense uitkoms moes gee. Of, kom ek hervraas om dit. Hy hoef nie. Hy kon die hele aarde, soos wat hy vir Sodom en Gomora uitgewis het, kon hy die hele aarde uitgewis het. Maar die Here het nog steeds vir die mens 'n kans kom gee. 'N Kans om verlos te word deur sy genade, deur sy liefde. En so lees ons hoe Paulus skryf in Efesiërs 1 vers 3. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld, om heilig en sonder gebrek vir hom in liefde te wees, deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus, na die welbehaag van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade waarmee hy ons begenadig het in die geliefde. Nou, hier kom wys Paulus vir ons 'n baie belangrike stelling. Paulus kom wys vir ons hoe dat die Here voor die grondlegging van die aarde reeds sy seun voorbeskik het. Die Here het klaar vooraf bepaal, voor die grondlegging van die wêreld, het die Here vooraf bepaal dat sou so iets gebeur, dat daar 'n ander plan vir die mens kon wees. Die Here het vooraf bepaal dat daar 'n verlosser vir die mens sou wees. Hy het vooraf bepaal dat die Here Jesus die reine en volkome offer vir die mens sou kom wees, sou die mens kies om teen die Here te sondig. Dis juist wat die mens gedoen het. Hulle het gekies om teen die Here te sondig. Hulle het gekies om 'n ander pad te stap. Hulle het gekies om nie die woord van die Here te aanvaar nie. En wanneer ons die gedagte voluit lees van Filippense 2 vers 6, dan kry ons juist daardie antwoord. Filippense 2 vers 6 en aan lees, hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mens gelyk te word en 'n gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis, skryf Paulus. Dis die enigste rede hoekom die Here Jesus vlees geword het. En dit is die enigste rede hoekom die Here Jesus, wat in die gestalte van God was, dit nie roof geag het nie. Dat hy homself ontledig het deur om aan die mens gelyk te word, die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en gehoorsaam te word tot die dood van die kruis. Wat 'n daad was dit nie, geliefdes? Dink net daaraan. Die Here Jesus is in die gestalte van God die Vader. Omdat die mens gesondig het,
omdat die mens verdorwe is, besluit die Here Jesus om gehoorsaam te wees aan die opdrag van God die Vader. Hy kom aarde toe, mens te word. Hy wat God was, kom aarde toe om mens te word vir my en vir jou. Selfs wanneer ons dink aan die doop van die Here Jesus. Weer baie mense verstaan die doop vandag as die weg was van sondes. Maar hoe kan dit wees as die Here Jesus gedoop was en hy was sondeloos? Daar was geen ongeregtigheid in hom. Daar was geen sonde in hom. Maar tog het hy homself laat doop. Hoekom? Die antwoord is eenvoudig. Die Here Jesus het homself kom vereenselwig met die mens. Die Here Jesus het vlees geword om te ervaar dit wat ek en u vandag ervaar. Dis hoekom Hebreërs skryf en hy sê ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelyde het nie. Want hy het alles kom ervaar as mens. Hy het homself kom gelykstel aan ons, juis sodat die einddoel van die Here Jesus se roeping vervul kon word. Dan lees ons in Galasiërs 4 vers 4, maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun gestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet, om die wat onder die wet was los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang, en omdat julle kinders is, het God die gees van sy seun in julle hart uitgestuur, en hy roep, Abba Vader. So in en deur dit alles, sien ons 'n paar baie belangrike aspekte, naamlik, dat as gevolg van die mense keuses om op te tree en te rebelleer teen die Here, te doen wat verkeerd is, het die Here vir ons 'n verlosser gegee, sodat ons nie in 'n donker, sondige toestand hoef te bly. Ons hoef nie daarin te bly. Die Here het dit so bewerk dat daar vir elke mens hier op aarde 'n uitkoms sal wees, deurdat hy sy seun gestuur het om mens te word, onder ons te woon. En geliefdes, daardie vleeswording was 'n vrye daad van die Here Jesus om ons te red van die vloek wat oor die wêreld is. Ek sê weer eens, die Here kon die hele aarde net uitgewis het. Die Here kon alles net laat verbygaan. Geliefdes, die Here kon ons aan ons eie genade oorgegee. Die Here kon ons oorgegee het aan die heersers van hierdie wêreld. Maar hy het nie. Hy het sy seun vir ons gestuur. Hy het sy seun gestuur om vlees te word vir ons. En dit het die Here Jesus gedoen. En daardeur ontvang ons die verlossing. Daardeur kom doen en Jesus vir ons kom doen wat geen mens vir homself kan doen. Terwyl die Here Jesus hier op aarde was, was hy volkome mens. Hy was volkome God. Iets wat ons brein nie kan verstaan nie. En daardeur het hy die prys kom betaal wat niemand vir homself kan toeëien. En dus kom daardie vraag weer eens na ons kant toe. Daardie vraag van die Here Jesus aan Petrus. Maar julle, wie sê julle is ek? Geliefde, wat beteken die vleeswording van die Here Jesus in en deur jou lewe vandag? Dink net daaraan dat die Here Jesus in die gestalte van God was. Hy het homself ontledig om aarde toe te kom vir my en vir jou. Geliefde, dink net aan die wye prentjie van God het aarde toe gekom vir jou. Geliefdes, dink aan die wye prentjie dat God het mens geword met jou in die oog. Geliefde,
Dink aan die omgrypende gedagte dat God verbryseld aan die kruis gehang het sodat jy vergifnis kon kry van sonde. Geliefde, dink net aan die toekoms waar God tans besig is om plek voor te berei vir elke mens wat betekenis het op die vraag wat die Here Jesus vir Petrus gevra het, naamlik: wie sê julle is ek? Wie sê julle is ek? En geliefde, so kan jy jouself vandag afvra. Net om te dink aan die vleeswording van die Here Jesus. Die feit dat hy uit die gestalte van God gekom het, om ons gelyk geword het en om die kruis gehang het. Wie sê julle is ek? Dis die gedagte van die vleeswording wat by ons moet heers. Wat beteken dit? Wat beteken dit enigszins iets in jou lewe? En as namate daar die vraag en die antwoord wat ons eendag voor die Here vergoeding of gaan skade lê. Dis iets wat ons by onsself moet vasmaak. Dis iets waarop die Here elke mens uitnooi. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kry. Dis hoekom die Here Jesus aarde toe gekom het. Dis hoekom hy aan die kruis gehang het. Dis hoekom daar vandag vir jou en vir my verlossing is. En sou dit nie gebeur het nie, was daar nie 'n volkome prys betaal. Het dit nie gebeur nie, was ons nog steeds diep in die donker wêreld van die sonde. Amen. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, Heer, baie dankie dat ons ook so op hierdie wyse uit die woord van die Here kom put. Here Jesus, is dit 'n baie wye en diep onderwerp. Kan ons U maar net die lof en die eer van ons harte gee vir dit wat U vir ons gedoen het. Here, kan ons U net loof vir die goedheid en die guns in en deur ons lewens. En kom vra ons, Here, dat U ons sal help om dit in ons lewens vas te maak. Daardie werk wat U vir ons kom doen het. Daardie gestalte wat U vir ons kom aanneem. Here, baie dankie daarvoor. Dankie, Here, dat daar verlossing vir ieder en elkeen van ons daardeur gekom het. Here, help ons dat ons tot die besef sal kom en dat ons eendag daardie vraag reg sal antwoord wanneer U ons vra: wie sê julle is ek? Amen.